Hallo maats, my naam is Jaco van der Walt. Ek is in graad 5 en 'n held. Ek het laas week vir my vriend Piet gered. Daar was 'n groot ou hond wat hom wou lek. Ek en my ma, my pa en suster woon in 'n huis in die Kaap. Ek is 11 jaar oud en is lief vir kaas.